Baie baie welkom terug by In en Om Tuinroete. Vandag kuier ons saam met Tersha van Mosselbaai wat die stigter is van SMART, Stranded Marine Animal Rescue Teams. Dis 'n mondvol. Kom ons vind uit en hoor wat presies dit is wat hulle doen. Break it down. Hallo daar. Dis weer In en Om tyd. En vandag is dit die 10de verjaarsdag van 'n maatskappy met die naam van Smart. Die stigter van Smart is hier by my. Baie baie dankie dat jy jou tyd vir ons kon deurbring hier vandag. Baie En jy kan vir ons meer vertel van Smart, hoe dit begin het en wie is jy as deel van die beweging? Ek is Tersha Marie, ek was altyd 'n vryskut, fotograaf en my passie is in die natuur. En Julie in 2015 by Suiderkruis was 'n walvis gestrand, walvis. En ek my seun het gejaag om te gaan kyk, om vryskut. Dis adrenalien. Ek en my seun was die eerste keer mense daar wees. En daai hele dag van 8:30 was ons daar tot 4:00. Gesien my hart sê baie seer. Want ons weet nie hoe doen die manier diere nie. Ons weet nie wat ons doen nie. Daai walvis is geskiet deur jaggeweer. En ons gaan na huis toe, baie hartseer. En ek sê vir my seun, seun, ek wil iets doen. Ek weet nie hoe nie. Ek is geen graad nie. Ek weet niks nie. Maar ek moet die diere help. Daai aand 8:00 het iemand my gebel. Daai walvis leef nog. Dis my. Ons moet iets doen. Ek het by Dr. Frans de Graaf, my veeartsvriend, het ons gepraat en Anton Hellemyn gepraat oor hoe gaan ons doen. En ons het begin om robbe, skilpaadjies, dolfyne, walvisse hanteer omdat hulle op die strande lê. Daar was geen protokol nie. Red tape was erg, baie erg. Mag ek gou net inval? Waar presies is ons nou? Is dit maar hier by ons hier in die tuinroete waar jy begin het hiermee? Ja. So dis maar hier by ons wat hulle so uitval. Suider by Grootbrak. Okidoki. Suiderkruis. Ek's met jou. En ons het begin van Wildernis tot by Gourits. Okay. Dis ons area. Dis die area wat jy toe nou gedek het. Meneer Google was my groot, groot, groot fanatiek. Want ek moes leer. Permitte, red tape. Wie is jy? Hoekom moet jy doen? Nee, jy het nie 'n graad nie. Is jy wetenskaplike? Nee. Net passie, passie, passie. Ons besluit ons gaan volunteers, want ons het geld nie. Ek worry oor geld nie. Ek doen dit. Dan worry later oor geld. So, ons het baie moeilike tyd gehad. Ons het goeie Dokter Greg Hofmeyr van Byworld by PE vir ons gehelp om permit te kry. Ons het saam met gedoen met departemente vis, forestry en basin. Maar die hele NSE, die Lifesavers, almal saam. SPCA, ons geen kwaad mense nie. Daar zijn. Ons Almal werk werk nou saam. saam. Yes. Daar zijn. En toe het jy jou voet ingekry en hulle het toe vir jou die thumbs up gegee. Yes. Ja. Awesome. So dis Fantasties. basic. Daar sy. Ek kan hoor dat jy sukkel so bietjie met die spraak. Jy's nou al 10 jaar besig met die diere. En wanneer het daai verskriklike ding jou bygeval? 2019. Ja. Was ek besig met 'n induksie. Een van ons smarties het my kom haal by die huis. Ek sê ek is moeg. Ek was baie siek geweest. Ek het gedink, ek het nou eers gehoor, dink was COVID. Daai tyd. Nie geweet daai tyd Ek nie, is né? baie siek. Ja. En ek het in die middel gestop. Ek kan nie meer praat nie. Ek praat so stadig. En jy het nie die vaagste benul wat besig Glad is om nie. te gebeur nie. Ag. En ek gaan huis toe later in badkamer. Ek wil my pyjamas aantrek. Ek het gevries. Ek weet hoe lank nie. Wat nou? Tasha, jy's moeg. Gaan lê. Maar ek het my landlord bly onder. En ek sê vir hulle, bel hulle. Hier is probleem. Kom help my asseblief. Dankie tog, jy was nog by So hulle daai stadium. Kyk, ja. die man het my gesê, doen uittoetse. Hulle sê, is oké. Ek slaap. Okay. Die volgende oggend het sy my gekyk en sê, oké. Ek sê, ja, ek praat maar so. Ek het nog 2 berigte by die koerant ingee. En ek kan nie dink nie. Ek kan nie skryf nie. Daar's 'n gat. En toe het man die my hospitaal gegaan. En toe sê hulle, toe diagnoseer hulle Die jou. dokter het gesê nee. Angsaanval. So 'n bietjie ernstige een as jy my vra. Hele dag. Jo. Daai aand het my seun gekom. In my hand is 'n pilletjie. En sy het gesê my gee. Ek weet nie wanneer nie. So geen water nie. So geklem. Toe my seun sê, kan ek praat nie. Water. Hy moet hom al oopmaak so. So ja, my seun het my dors gevat. Hospitaal dadelike scan gedoen. Beroerte. Daar is hy. Het hulle nou uiteindelik nou Hy het so agtergekom, dis dit. En 2 aand na dit, my seuns kom kuier vir my altyd, ons braai. En my oudste seun sê, ma, Marcel, kom ons ry, ja. Weer beroerte. Ai, terwyl jy Weer daar by dors. hulle sit. Ai. Jy het toe nou teruggekom na jou siekte en hoe het daai impak jou werk? 100%. 100%. Ja. Ek kan nie meer as daar 'n dier op strand lê, die publiek kom, hoekom is dit? Wat is dit? Hoe gaan sê toe? Nee, hy rus net. Ek kan nie meer praat nie. So ek bly stil. Die leier van Smart is weg. En vertel my vinnig van jou Smarties. Ek is mal oor die woord. Ek weet julle staan vir smart, maar 'n Smartie is ook sommer 'n slim dingetjie. Ja, Is dit die jeug? Is ons kinders betrokke? Is ons jeug betrokke? Nee. Ek en Frans en Anton name gesoek. En ek weet nie. En een nag en aand slaap ek en ek word wakker. Met smart in. Smart. Standard Marine Animal Rescue Team. Alright. En ons noem die volunteers Smarties. Ek dink dis te pragtig. Ek dink dis te Ons Smarties, ons is alle kleur wat daar sy. Ek wil vir jou vreeslik dankie sê, Tersia. Ek dink sommer vir almal wat 'n liefde vir diere het, dat jy so bereid is om jou lewe so toe te wy aan diere wat nie kan praat nie. Tersia, baie dankie vir jou tyd en ons wens julle hele team en Smarties en al net die beste toe. Baie dankie. Volgende keer kuier ons nog steeds hier, maar ons gaan bietjie direk met die Smarties kuier om te hoor wat het hulle vir ons te sê. Tot 'n volgende keer. Totsiens.